Dan kom ons aan die einde van ons besprekingspunte. Dan wil ek vir Wian vra om vir ons weer eens ons bedankings te doen. Wian, ek gee eers oor aan jou. Voorsitter, baie dankie. Ek wil net terugkyk. Ons het gister so hoopvol begin. En ons tema wat ons vandag gehad het op 'n kol so 'n bietjie afgebreek en ons het hom weer opgetel, maar ek dink ons het weer moed gekry. As ons vandag hier vanaf gaan, van alle sprekers af, laat ons weer moed tot kop kan optel en begin boer. Dat wat u wil doen, kan u loop doen na vandag, na die gesprek wat ons die afgelope 2 dae gehad het. Wat die borgers betref, wat ek graag wil bedank, en ek het nou die dag die hele naamlys hier afgelees van hulle. Ek gaan nie vandag die hele naamlys deurgaan nie. Hier is van die manne wat hulle vir my gewys het, ons moet keel afsny, hulle raak dors. So meneer, ek wil elke borg wat hier is, baie, baie dankie sê. Ons kan nie hierdie geleentheid aanbied sonder ons borge nie. Ons kan nie boer sonder die instansies wat ons borg nie. So baie dankie vir elke borg, elke bydrae wat hulle gemaak het tot ons van gister af, gisteraand en vandag. Dan die klank, Staatsnaam, baie dankie vir die klank. Dit klink hier so, dit klink amper vir my goed. So baie dankie daarvoor. Quentin, Werner, Johan. Dan die opening, die dominee wat vir ons die eerste dag geopen het, ons het hom bedank, maar soos ek nou vroeër genoem het, die toon is reg ingesit daar so. Dr. Edwin Clark, dan die spreker van die eerste dag, Dr. Henning Gericke, Toyota Suid-Afrika Annelie, met 'n man wat hier gewees het vir die hele tyd, baie dankie ook vir julle deel daar by die Jongboer kompetisie. Dan wil ek ons 2 kandidate vir Stefan en Sybrand, Stefan is al weg, Sybrand, ek dink jy is nog hier rond. Baie dankie vir julle inskryf en moeite wat julle gedoen het daarmee en dat julle ook hier aand saam met ons kom bywoon het, die kongres. Dan kom ons by vandag, Dominee Lucas Basson wat weer vir ons geopen het op die gepaste manier. En dan die sprekers van vandag, meneer Theo Foster, Dr. Johnny van der Merwe en meneer Jaco Minnaar. Baie dankie vir die landbouboodskap wat dit julle ons oorgedra het. Dan in my oë seker van die belangrikste, ons skole, Hoërskool Martin Oosthuizen, sowel as Hoër Landbouskool Jacobsdal. Baie dankie elke dag of elke jaar vir julle teenwoordigheid hier. Die van die manne is nou al gewoond, hierso, meneer Mans, jy is nou al 'n gereelde Sondag hier by ons, baie dankie daarvoor. Ons wil ook teruggaan en vir julle sê, vir die skoolhoofde, julle beheerliggame en almal baie dankie vir die moeite wat julle en die tyd wat julle in ons jeug belê. Ons hoop het kan voortbou op hierdie pragtige ding wat ons hier het, aangang wat julle vir ons kom bywoon. Dan die media, Annelie Coleman, Isabel van Tonders en Ny Kemp en Koos de Pisani, baie dankie vir die manier wat julle verslag doen oor ons kongres. Ja, baie dankie en ons kan, ek weet Willem praat maklik en baie met julle. Vir die manier het julle ook Landbou en Agri Noord-Kaap daar buite vir ons uitdra, die naam wat ons uitdra daar en hoe julle ons daar in die media hanteer. Dan Price Water vir die voorlegging van die finansiële state wat hier later gaan geskied, JP en Helenay, baie dankie daarvoor. Dat hulle het ook nou die dag by die uitvoerende bestuursvergadering gedoen het. Dan wil ek nou hier verder gaan na ons personeel toe, die kantoorpersoneel. Elkeen sy bydrae hier. Wil ek sê baie dankie daarvoor, dit word werklik gewaardeer en ons sien wat julle doen. Hier by die funksie gisteraand en vandag, die lokaal, Karina van die Kerk, die spysenering, Juliet van Rensburg, van Bon Appetit, en dan seker die belangrikste, die kroeg van nou die aand, meneer Jan Pruit. Baie dankie vir die kroeg, dat het lekker flink geloop en die mense ook flink gelaat dink en gesels. Die regmaak van die saal, die tafels, die funksie van die, en die dekor, mevrou Red Pieterse van 8 Myl, die koffie, Elvia, dat is ook sommer vir die vergadering van die dagbestuur, sowel as die uitvoerende bestuur wat ons daar by julle kan gehad het, en die verversing daarmee gepaard, baie dankie. Die ceremoniemeester van gisteraand, meneer Andries Wiese, die video's opname, Pieter Botha, en dan elke lid, elke landbouvereniging, elke landbouunie wat 'n afvaardiging gestuur het hiernatoe, baie dankie vir die tyd en die moeite wat julle gedoen het om julle afvaardigings hier te kry. Sonder julle kan ons as Agri Noord-Kaap en Agri SA nie bestaan nie. Die dagbestuur, die uitvoerende bestuur, dankie vir julle ondersteuning en die manier wat ons die kongres aanbied en die jaar kan hanteer. Ons sien uit vir die jaar wat voorlê. Meneer Willem, ons president, dankie vir jou leiding, die hantering van die kongres. Ons was redelik op tyd, ons was net vanoggend laat begin, maar dit was Joe se skuld, dis die veiligheidsoffisier moet ons binne gekry het. Dankie en ons sien uit daarna vir die jaar wat voorlê. Dan moet julle nou vir my verskoon, Mariaan. Ek het laas jaar hoor ek geslip, maar ek gaan nie vir jaar slip nie. Die kongres is elke jaar vir ons, ons stap in, ons kom stap by 'n mooi saal in, ons kom stap by ons kry 2 of 3 keer voor die tyd 'n mooi boekie en allerlei dinge. Ons wil vir jou dankie sê. Dankie vir die reël van amper sê ek die konsert van die kongres. Dit voel vir ons party daar soos 'n konsert. Maar baie dankie vir die moeite die afgelope tyd wat jy gedoen het. Ons sien dit weer eens raak en dit word opreg waardeer. In die toekoms gaan ons moet uit hulle wys om het weer reg te kry. Maar soos ons gister gesê het, dis die begin van 'n pad en ons hoop die pad vir jou vorentoe is lekker glad en mooi. Maar baie, baie dankie vir dit wat jy vandag en gister vir ons hier gedoen het met al die reëlings wat jy gehad het. Van uit diepte van my hart het. Baie dankie, ons sien dit raak. Kongres. Kongres, en daar wil ek afsluit. Kongres, ek wil julle elkeen werklik bedank vir die tyd wat julle deurgebring het. Die media en almal wat nie betrokke is by die lid gedeelte van die kongres, kan nou die kongres vandag, maar asseblief ons lede bly agter, daar is nog 'n paar ledesake wat ons moet afhandel. Daar is finansies en allerlei goed waarna ons wil kyk. Die mense wat dit gaan verlaat, ry veilig, kom veilig by die huis. En kom ons maak volgende jaar weer so, dat ons uitsien na die jaar wat voorlê. En net voor ons vandag wil ek vra dat julle kan staan, dan sluit ons af met 'n gebed. Kom ons sluit die oor. God, die Hemelvader, baie dankie vir die wonderlike voorreg wat ons het om as landbouvriende, familie en vennote so kon begin in 'n goeie naam, maar dat ons weer kan afsluit vir dit wat ons die week gaan ervaar het die afgelope 2 dae, wil ons vir U dank en loof. Weer maak ons harte ontvanklik, dat dit wat ons hier gekry het, dat ons dit kan uitdra en vorentoe vat na die gemeenskappe waarvan ons kom. Weer die Noord-Kaap is 'n groot, uitgewerkte, uitgestrekte provinsie. Lei elkeen van ons veilig na ons plekke toe, veilig na ons huise toe, gaan met ons mense daar by die huise. Maak die Noord-Kaap. Ons weet, ons is na aan U, en ons is U hand, en ons is alle afhanklik van U. Maar maak hom 'n uitsonderlike plek, dat ons kan lekker boer aan hom. Gaan so met elkeen hierso, gaan so met die bestuure, van Agri SA af tot op elke landbouvereniging. Ons dra dit elkeen op na U toe. Ons vat dit nie verdien nie, maar het alleen die groot genade. Amen. Veilige ry en baie dankie. Kan ons net gou vinnig.